Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig in die boek Romeine, waar ons na Paulus se woorde kyk vir, kom ons sê, jong gemeente of jong gelowiges, wat hulle hele teologie moet uitsorteer. Hy praat so bietjie vandag, gaan ons kyk na sonde en mense en keuses. Hoor wat sê hy in Romeine 2 vers 5 tot 7, hy sê, maar nee, omdat jy so verhard is in jou hart, weier om tot inkeer te kom, is jy besig om vir jou 'n verskriklike oordeel op die oordeelsdag op te bou. Daardie dag, wanneer God, die regverdige regter, almal sal oordeel, volgens wat hulle gedoen het, aan die wat met volharding aanhou om goed te doen, en op hierdie manier streef na die toekomstige heerlikheid, eer en onsterflikheid, wat hy vir hulle weggebere het, sal hy die ewige lewe gee. Paulus verduidelik hulle, sê, hoorie, daar kom 'n oordeel eendag, en jy gaan kry dit wat jy verdien het. As jy verhard is, as jy hardkoppig is, as jy al hierdie slim redenasies het, oor, ja, maar die Bybel, ja, maar kerk, ja, maar my predikant, en jy dink jy sê, hy sê, jy hoop net vir jou oordeel op, maar diegene wat volhard het in geloof en goeie dade, gaan ewige heerlikheid kry in die beeld en die gelykenis van Christus. Dis 'n opsomming van die einde vir almal van ons. En hier is die eenvoudige vraag: waarmee is jy besig? Is jy besig om verhard te leef? Is jy besig om clever antwoorde vir alles te gee wat die Bybel sê, predikante sê wat jy hoor, of is jy nog besig met volharding in jou geloof in die goedheid van God? Dis eenvoudig. Waarmee is jy besig? Ek kan eerlik vir jou sê, ons kry versoekings, ek kry, jy kry, om met 'n harde hart te begin leef, om nie meer te glo nie, om nie meer lief te hê, om nie meer te vertrou nie, om maar net jou kop te volg. Hierdie skrif sê, onthou net, daar kom 'n oordeelsdag, en dan gaan ek jy moet rekenskap gee, oor hoe het ons vasgehou in die geloof, selfs in moeilike tye. Kom, ek bid saam met jou, dat jy sal vashou aan die geloof, selfs in moeilike tye. Kom, ons bid saam. Hemelse Vader, ons weet daar's 'n groot oordeel eendag, maar Here, ons wil nie uit vrees vashou nie, ons wil in liefde vashou. Here, U is vir ons goed, U voorsien vir ons, U maak vir ons deure oop, U praat met ons, U lei ons, en daarom wil ons volhard. Dankie daarvoor, Here, dankie vir die bemoediging wat ons by mekaar kan kry, om net te volhard in ons geloof en ons goeie dade. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.